Hallo julle. Hallo julle, ek was nou die dag gedoop. Baie cool. En wat wil jy gesê het, Lily? Ek nou my beste hondjie. Sê maar jou beste hondjie. Ja. Okay. Maar wil ook sê hallo. Okay. En wie sy Emma byt net baie. Wie sy so sleg nie. Ja. Okay. So wat ek wil sê vandag is, ek wil vir ons lees uit die Bybel uit Filippense 3 uit. Die mooiste. Okay. Ja, so kyk praat maar. Filippense 4 vers 13. God kan alles doen wat ek kan, Ek kan alles doen. Ek kan alles doen. Nee, ek kan van voor. Okay, sê maar weer. Filippense 4 vers 13. Ek kan alles doen Deur God. Deur God wat vir my die krag gee. Dis baie mooi, ja. Dankie Lily Grace. Okay, ek wil uit Filippense 3 uitlees. 3 vers 7 wil ek vir ons lees. Maar wat ek eers vir my 'n bate was, beskou ek nou as waardeloos ter wille van Christus. So ek dink as ons almal ons hart vir die Here gee of gedoop word weer en ons staan 'n nuwe jy op in Jesus en jy lewe nou jou lewe vir Jesus. Dan nog steeds, want ons gebede is baie keer gefokus nog steeds op onsself, op wat God vir ons moet doen, wat ons verwag van die Here, ons verwagtinge. En hoe meer tyd ons saam met Jesus spandeer en hoe meer ons hom leer ken, hoe meer besef ons wie Jesus is en hoe wonderlik hy is. En dan kom hierdie in van wat ons eers gedink het bates is in ons lewe, wat ons eers waardevol gevind het, begin ons dan 'n nuwe perspektief te kry en dan besef ons wat regtig waardevol is in Christus en dis om hom te ken. En hier staan, beskou ek nou as waardeloos. Alles beskou ek nou as waardeloos. Want om Christus Jesus my Here te ken, oortref alles in waarde. Dit is ongelooflik. Hierdie hele Filippense 3 vers tot 7 tot 13. Ter wille van hom het ek alles prysgegee en beskou ek dit as verwerplik, sodat Christus as enigste bate kan verkry en een met hom kan wees, vrygespreek, nie omdat ek die wet onderhou nie, maar omdat ek in Christus glo. Dit is ongelooflik. So dit is wat nou vir my waardevol is, om Christus te ken. En hoe meer ons saam met Jesus tyd spandeer, hoe meer begin hierdie vir ons waarheid in ons lewe te raak. So my gebed vandag vir jou is dat jy regtig tyd met Jesus sal spandeer en dat hy vir jou 'n nuwe perspektief sal gee oor hoe waardevol dit is om vir Christus Jesus te ken. En dan gee dit vir ons 'n ander perspektief oor ons ander gebede, oor wat vir ons belangrik was. En Paulus sê hier dat hy gee alles prys. Alles is nou vir hom waardeloos. Al die gebede wat ek goed voor gebid het en wat ek gevra het vir deurbrake is dan dalk nie meer so belangrik nie. In perspektief van ewige lewe en wat regtig waarde het, is Jesus wat waarde is. Jesus is wat waarheid is. Jesus is die ewige lewe. En dit is definitief my gebed ook vir my seun, dat hy daai oë sal kry nou in Christus Jesus, die nuwe lewe wat hy nou lewe in Jesus. Dat hy sal sien wat waardevol is. En my gebed is so ook vir julle. Bye.